Ons lees die oordeenking vir 7 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif vandag is Wees heilig. Die teksvers uit Levitikus 19 vers 2 sê: Wees heilig, want ek, die Here julle God, is heilig. God is, in die woorde van die groot Switserse teoloog Karl Barth, die gans andere. Net wanneer ons dink ons verstaan hom, ontdek ons dat hy nog fasette het. Hy is semper major, die altyd grotere. Daarom is dit ons verantwoordelikheid om steeds dieper te delf en te bly vra, wie is hierdie gans andere, hierdie grote God wat ons aanbid, die Heilige van Israel, verhewe bo die nasies? Ons staan dikwels in sy heilige teenwoordigheid, net soos die Israeliete in die woestyn en Dawid, die voortvlugtige, en ons moet erken, U is te groot vir my gedagtes. In Eksodus 29 vers 45 praat God met Moses. Ek sal tussen die Israeliete woon en hulle God wees. God wou sy teenwoordigheid vir hulle konkreet deur die tabernakel wys. Maar hy het ook 'n visie vir hierdie uitverkore volk met wie hy 'n verbond gesluit het gehad, naamlik dat hulle as 'n volk 'n koninklike priesterdom sou wees, geheilig en afgesonder vir hom. Dit is God se hart. Hy wil tussen ons woon. Hy wil hê ons moet intrek by hom. Ons moet hom leer ken en lief hê en ons lewens met hom deel. In Entering the Presence of God sê Derek Prince tereg, die veiligste plek waarvan ek weet, is op my aangesig voor God. Op my knieë begin ek iets van God se woorde verstaan. Wees heilig, want ek is heilig. In aanbidding erken ek my nietigheid voor sy almag. Laag voor sy voete kan ek myself sien soos hy my sien. In myself 'n ronde nul, maar in hom alles, 'n koningskind. Ek wil heilig wees, o Here. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.